ons was baie hartseer toe ons gesien het die trui is gesteel en ons het die boewe probeer opspoor. En toe het ons agtergekom dat hierdie twee manne studentenpret gehad het, een hand gekom en die trui kom steel. En vandag is ons blij om te sien dat, dat die trui terug is en dat die klipman weer geklee is in sy volle glorie. Dis wel as een straf het ons, het ek en Ignis besluit om R10.000 te skenk aan die Atterbury Trust. En ons weet in ons harte dat hulle dit vir die beste gaan gebruik. Baie dankie, dankie. So as deel van die van hulle straf het die manne aangebied om ook terug te gee in die gemeenskap, bietjie gemeenskapswerk te doen. So elke saterdag tot einde November sal hulle hierdie pragtige muur hier by Pretoria Country Club se bedding onderhou. So as jy hier verby ry, gee toe, dis vir 'n goeie doel. Dankie.